My naam is Nico Blake. Ons staan in ons Voortou Shale Quarry. Ek is nou al 42 jaar betrokke by die maatskappy. Dis 'n familiebesigheid. Ons is die grootste baksteenvervaardiger in die Oos-Kaap op hierdie stadium. Ja, ons prosesseer so in die omgewing van 800 na 900 ton klei per dag. Ek dink die LiuGong het ons so 3 maande gelede gekoop en hy het alreeds sy eerste 1000 uur diens gehad. So ons het baie na die tegniese aspekte gekyk en dit vergelyk oor al die masjiene en die grootte waarin die masjien is. En ek dink die prys was reg vir die tipe masjien wat ons nodig gehad het op die stadium. Soos hulle sê, early days, die masjien het 1000 uur op, hy het nog nie moeilikheid gegee nie, dank die Vader daarvoor. Ek glo daarom nie, die masjien werk goed. Die masjien werk goed.